Dan hantering van probleme, dit is nogal 'n ding. Baie mense bly weg. As daar 'n fout is, hulle gaan nie sommer teen jou kla nie. Maar jy moet 'n milieu skep waar die mense gemaklik is. Ja. Om met jou te gaan probeer, met jou te kommunikeer, want daar gaan altyd foute, daar kan foute kom, ons almal maak foute. Ja, ongelukkig, so, dit is die menslike kondisie, daar is foute, so dit help as jou kliënte gemaklik voel met jou te praat daaroor. Dit doen. Ook 'n ding wat ek agtergekom het is volg op. Om op te volg help verskriklik baie. Vooral nou in die geval van waar probleme is. Ja, vooral wanneer jy kom met probleme. Wat jy uitvind by jou kliënt, luister hierso, of jy kliënte uitvind by jou, luister hierso, wat is die stand van sake, is daar 'n oplossing? Jy moet net nie die persoon oorweldig nie, ons almal verstaan dit, maar om op te volg is altyd 'n goeie idee, want jy weet nooit wat gaan aan die ander kant nie. Ja, want kyk, as jy nou 'n probleem gehad het en jy bel die ou en sê vir hom, is jy nou gelukkig? Is jy seker alles is uitgesorteer? Ja. As dit nie reg is, jy praat met my. Ja, 'n mens waardeer daai tipe diens, want dit help, wat jy eintlik net gaan en sê, weet jy wat, ja, die probleem is opgelos, ek is baie gelukkig, dankie, jy my teruggebeld vir dit. Dit, 'n mens waardeer dit. Ja. Lekker verhoudingskep, ne? Ja. Ja. Mens moet. Kijk, is een vriendelike besigheidskultuur, maak het ook makkeliker vir mense om te gesels. Ja, om te praat met jou. Ja, definitief, ek het meer as een keer al besef en beleef. Dan hierdie ander story, Karen. Ja, oom. Die klant is altyd reg. Binne beperkinge, in my opinie. Dit is die grootste klomp nonsens onder die som. Daai klant, as jy vir hom, as jy reg is, en jy is seker van jou saak, dan kan daai klant, hy gaan vir jou opvreet, hy gaan vir jou uitspoeg, hy gaan jou winste vat, en jy gaan hom nooit tevrede stel nie. Ja, ongelukkig. Reg is reg. Verkeerd is verkeerd. En as hulle beduiweld is, is het normale saak, stap weg, want hy gaan vir jou bankrot maak. En hy gaan net alles omkrap. Ja, en hy gaan aanhou. Ja. As hy eerst een keer weggekom, en hy gaan aanhou daarmee. Ja, nou sê ek nie, ongelukkig. Mens moet nou lelik wees met allemaal nie, maar gaat nie. Mens moet uitkyk na dit. Ja. Ook wat ek achterkom is, jy moet baie, baie slim jou onderlinge kies, of jou werkspersoneel kies. Jy moet definitief, as jy weet, as jy teruggetrokke persoon het, moet nie hulle gebruik om vir ontvangs nie, want dit gaan nie werk nie. Jy kan die persoon druk, soveel soos wat jy wil, dit is nie in hulle vermoë om kliënte te hanteer nie. En dieselfde met iemand wat baie vinnig ontsteld raak, moet nie hulle sit by jou kliënte nie. Dit is nie hulle voorkeur nie, jy kan dalk miskien hulle help om hulle op te lei, maar verkieslik weer eens, kies jou personeel baie, baie goed. Andersins gaan jou besigheid vou. Ongelukkig gebeur dit. Daar is 'n ding in sielkunde wat hulle sê, oriënteer jou ten opsigte van die hele situasie voor jy besluit neem. Ja, he? So, nie altyd baie maklik nie, maar hoor. Maar jy moet luister, en jy moet ondersoek, en jy moet seker maak, jy het al die feite. Ja. En vooral in hierdie geval, gevalle, kry net jou feite reg. Die kliënte kan maar moeilik wees, as jou feite reg is, is jy reg. Ja, dit is regtig so. Okay. Ja, om al baie achtergekom, hierdie moeilike klante, hulle kom hulle foute baie keer achter, dan word hulle wonderlike klante van jou. Ja, jy het dit ook al baie beleef, oom. Dan kom hulle achter, jy was nie so'n klein gif appelkie, so wat hulle oorspronkelijk gedink het. Ja, maar hulle gaan nie vir jou rondgooi, nie, en jy wil nie rondgegooi word, nie. Nee. Jy het een dienst wat jy lever, en jy moet ook gerespekteer word. As jy gerespekteer word nie, is reg. Ja. Maar ek beloof vir julle baie van hulle kom terug, want hulle kry moeilikheid aan die plek. Ja. En weet hulle kan met hulle self gedra. Ja, dit is reg so. Okay, sommer net opvolg. Nou, as daar een rede is, nie sommer net, maar as daar een rede is, volg op. Ja. As jy een werk gedoen het vir iemand, en jy kan om, jy weet, dit is geregverdig, om op te volg, volg op. Maar nou gaan ons weer praat van, mis baie werk en baie geld. Maar mense moet ons nou bietjie vertrou, ons gaan daarby kom, ons het planne.
maar dit is dit gee 'n goeie indruk as jy net opvolg. Net om seker te maak. Ja. Nou nie vir enige ou klei dingetjie as 'n ou spelpeel gekoop het nie, maar nee. En sê nou redelike ding vir alles jy iets reggemaak het. Mm-hmm. As jy kan volg op. Ja. Of selfs wanneer jy klaar is met 'n projek, maar jy hoor niks van 'n kliënt af nie, en sê, weet jy wat, ek wil net opvolg, is jy tevrede met die planne, is ons dan klaar met hierdie projek, kan ek dan faktuur gee, dat ons hierdie ding afhandel, dan sê die kliënt, ja, weet jy wat, dis heeltemal reg, ek het net besig geraak met om hierdie ding af te handel, jou gedeelte is klaar, dis piekfijn, faktueer my, dan is ek en jy klaar. Dis reg, ja. Ja. En ja, nee, dit is so, en dit is, communicatie is een groot ding. Die ander ding wat baie interessant is ook, is as jy verbruikersgoede goedere verskaf, ja. Nou weet jy die ding hou omtrent een maand? Ja, min of meer, partij mense gebruik het vinniger, ander is bietjie meer spaarsame. Ja. Daar is nou weer waar statistieke inkom, en daar het ons ook nou weer een plan. Ja, dis ons het baie planne, ne? Definitief, ons moet eigenlijk het begin implementeer. Ja. En mense moet nou nie bekommerd raak oor die kostes daarin verbonde nie, daarmee het ons ook plan. Ja. Maar ek meen, as jy nou sekere ding opgebruik in 'n maand, kom dat kom oor 3 weke? Ja, hoor, is jy nog graag? Ja, kan ek maar vir jou 1 boek? Ja. Hy het nie een vergeet, hy moet oor 'n maand die ding vervang. Ja, en dit gebeur. Sê wat, dankie dat jy my herinner het, ek hier het nodig. Dit is fantastiese diens. Dis reg, ja. Dis reg. En ons sê weer, dit kan geld vat. Ongelukkig. Dit kan tydsaam wees, maar ontspan. Ja. Dit is net een manier om dit te doen. Ons het een manier, en ons is in die technologie, en ek gaan nie sê, ek is een ou man nie, maar ek het baie ondervinding. Ons weet wat om te doen.